Goed, môre seuns en dogters. Dis dan nou les 3 van hierdie lockdown tydperk en ons gaan aan met die deursnee elevasies. Nou soos julle laas keer onthou, of soos wat jy laas keer kan onthou, het ons die deursnee met 'n venster gedoen. Nou vandag gaan ons gaan die deursnee aansig teken, weer presies dieselfde, maar hierdie keer is daar so net 'n deur. Alright. Nou ons heel eerste ding is wat ons heel eers doen is, nou jy sal sien ons is vandag op bladsy 50 in jou werksboek. Nou as ek gou vinnig hierso vir jou wys op bladsy 50, dan sal jy sien hulle gee vir ons aan die linkerkant, net hierso so 'n bietjie uitgaan. So hulle gee vir ons aan die linkerkant 'n deursnee aansig met 'n deur wat 'n hout kusyn het. En hulle gee vir ons aan die regterkant presies dieselfde ding, behalwe dat dit het 'n staal kusyn. Goed ouens, ons sal dan ook sien dat hulle gee vir ons, dit is Engels en Afrikaans gemeng, met ander woorde aan die linkerkant is die Engelse vraag en aan die regterkant is dan die Afrikaanse vraag. So Engels links, Afrikaans regs, maar albei van hulle se afmetings presies dieselfde, hoogtes. Enigste ding wat verskil sal jy sien, gee hulle vir ons die twee kusynprofiele hierso. Right, die een is hout, aan die ene is staal. Ok, oukies, kom ons lees gou vinnig weer net deur die vraag. Dis ons heel eerste ding wat ons mos altyd doen. So as ons daar deur gaan, dan sien ons gegee 'n isometriese tekening van 'n gedeeltelike snit van 'n fondasie en muurbesonderhede tot op plafonhoogte. Right, so dis wat hulle vir ons hier aan die onderkant gee. Deurraamprofiel. Okay, ek het nou net vir jou gesê, hierso is die een en langsom staan die hout een. Die gedeeltelike vloerplan, geteken volgens skaal 1 tot 20. Hierdie is baie belangrik, oukies. Dis daarso heel aan die onderkant, sê jy sien, gee hulle vir jou die gedeeltelike vloerplan. So met ander woorde, hulle gee vir jou die muurdikte daar, want ons sal nou sien, hulle dui glad nie vir ons die muurdikte aan nie. So jy moet daai muurdikte gebruik en hom opprojekteer dan. Okay, as ons verder gaan op die vraag, sal ons sien, hulle sê daar vir ons, die gedeeltelike vloerplan, okay, volgens skaal 1 tot 20, né? Instruksies, teken volgens skaal 1 tot 20, so ek vat al die afmetings wat hulle vir my gee, en ek deel dit deur 20, 'n vooraansig van die gedeeltelike snitfondasie van die muur en muurbesonderhede tot op plafonhoogte met die muurplaat. Alle tekeninge moet voldoen aan die riglyne vervat in die SANS. Voeg die volgende kenmerke op die tekening. Die deurbesonderhede met 'n dubbel laty. Okay, hulle wys dit in elk geval vir ons as jy nou hieronder kyk. Jy sien daar is 2 blokkies, né? Goed, alle arseringsbesonderhede, gebruik korrekte afkortings en benoem die volgende kenmerke. Natuurlike grondvlak, voltooide vloervlak en vogweerlaag. Alle substruktuur arsering mag vryhand gedoen word. Okay, en ek het vir jou gesê, ons gaan dit definitief vryhand doen, dis nie 'n keuse nie. Okay, dit spaar tyd en dit maak seker dat ons klaar kry aan die einde van die dag aan ons toetse. Ok, ouens, ek gaan begin met die linkerkantstene. Nou jy sal sien, ek het die substruktuur, met ander woorde die onderbou, het ek reeds vir jou gaan teken so lank om tyd te spaar. En dit het jy mos laas jaar gedoen, ons het laas keer gerecap daar, en ons het ons hele eie les daar omtrent gehad. So ek glo jy kan hierdie nou 100% dan nou al doen. Ok, so dit gesê, as ons dan nou verder gaan, en ons gaan nou na die bobou toe, laas keer het ons mos die venster geteken, en die venster het dan 'n vensterbank en uit die latye en dan het ons die muurplaat bo. Nou die deur is eintlik maar presies dieselfde as die venster, al verskil is, hy het nou net 'n deurkusyn in plaas van 'n vensterbank wat hulle hier bo vir ons gee. Nou vir jou wys daarso, en uit die latye bo hom en verder is dit redelik eenvoudig. Okay, oukies, die deur is eintlik inteendeel bietjie makliker as die venster. Goed, as ons dan verder gaan kyk na die vraaggedeelte of die tekengedeelte, jy het nou geteken tot en met die vloervlak en jou skriet of jou vlaklaag is dan nou daar bo op. As ons dan nou verder na ons 3D tekening gaan kyk,
Dan moet ons nou weer die hoogte vanaf my vloer tot en met die deur se bokant gaan bepaal. So net onder die latye. Nou hulle gee dit weer vir my as 2125, selfs as laas, so dis 106 mm as ons dit gaan deel met 20, want dit is mos skaal 1 tot 20. Okay, en so dan vat ek my passer, ek stel hom op daai afstand wat dan nou 106 millimeter is, en as ek dit dan nou van die vloer af, nie van my vlaklaag af nie, van die vloer af gaan meet, dan sit hy daar bo. So met ander woorde, ek weet dan nou, my deur se kusyn se bokant, onthou nou, dis tot die bokant van die deur, kusyn ingesluit. Okay, laat ek nou net hierdie ding 'n bietjie afskuif, dat jy kan sien. So ek weet, ek gaan die bokant van die kusyn sit dan met ander woorde, daarso. Okay, nou gaan ek die mure net bietjie donkerder inteken, dat ons dit kan sien. Okay, net so terloops, terwyl ek dit nou praat van die mure, ouens. Goed, soos ek sê, as ek nou praat van die mure, dan sal jy sien, hulle gee nêrens vir my die dikte van die mure nie. Ek het dit nou vir jou gesê, maar gaan dit nou weer vir jou wys. So daar aan die onderkant het hulle mos vir my die deur se aansig gegee. So hulle gee vir my die muurwyte daarso, wat ek dan moet gebruik om reguit dan nou op te projekteer, om dan die muurwytes te kry, né? Net myself in die middel van die muur daarso aandui. Alright, okay, so dit is dan die deur kusyn ingesluit, is dan die hoogte van die deur. Right, en dan natuurlik gaan ons daai stukkie opgaan later tot by ons muurplaat. Maar kom ons fokus nou eers op die muur, op die deur. So okay, ouens, as ons nou vinnig na die 3D tekening weer gaan kyk. So jy sien, al wat ons nodig het om te doen is om daai blokkie daarbo in te teken, en dan elke hoekie van hom projekteer ons 'n lyn af onder toe. Dis hoe maklik dit is om 'n deur te teken. Nou as ek gou vinnig vir jou net die memorandum hier voorsit, dan sal jy sien, dis waarvan ek nou praat. Ons teken net daai blokkie wat daarso loop. Teken ons in, en elke hoekie van hom projekteer ons die lyn reguit af tot op die vloer. Dan het ons deur ingeteken. Dis hoe maklik dit is. Dan teken ons twee latye in, en dan natuurlik tot by ons muurplaat. As ek vir die regterkant wys, wat jy ook vir my in elk geval gaan doen, so jy sien, hierdie blokkie is nou net bietjie wyer en groter, en hy het bietjie meer trappies, maar dit gaan presies dieselfde werk. Ons het die wyte van die mure, so ons gaan nou nie daai hoekie nie, want hy steek mos bietjie verby die muur, so ons het die muur, ons het daai lyn wat ons afprojekteer op daai hoek, en ons het daai lyn wat ons afprojekteer tot op daai hoek, en dan die buitekant steek. Okay, so ons sal nou by hom kom, sal ek vir die memo mooi opsit, dan gaan jy hom vir my voltooi, maar kom ons teken gou eers die houtraam. Okay, dis belangrik wat ek nou vir jou sê het, hout deur raam, so jy sien steekie verby die kante van die mure nie, hy lê in die middel van die muur, en hy is aan die binnekant van die muur. Okay, alright, so as ons vandag na die profiel daarbo gaan kyk, want dis mos die heel eerste ding wat ons nou moet doen is, ons moet nou vir hierdie blokkie gaan teken dat hy daarso sit. Onthou, hierdie gapie hierso is die deur, dis die kant wat die deur gaan oopmaak, né? Na wat se kant toe die deur gaan oopmaak. So met ander woorde, as ons nou gaan kyk, en ons neem aan dat die deur na die binnekant van die vertrek toe gaan oopmaak, dan sê jy sien die vloer en alles loop hierdie kant toe, so ons wil die deur aan hierdie kant toe laat oopmaak. So as ons dit vir mekaar sê, dan moet daai blokkie lê soos wat hy hier lê, laat die gapie aan die kant is, sodat die deur daai kant toe oopmaak. Okay, so as ons dan gaan kyk daarso, dan sê 135 gedeel deur 20 gee vir my 7 mm. So as ek dan nou die helfte van die muur vat wat hierbo is, en ek sê 7 mm gedeel deur 2, dan het ek mos 3,5. So as ek hom dan daar vat, en ek sê 3,5 soontoe, 3,5 ander kant toe. Okay, en ons werk mos nou baie liggies, gaan my blokkie se wyte daarso lê. Okay, nou gaan ek net 'n bietjie ingaan net op daai punt daarso. So ek het nou 3,5 een kant toe, 3,5 ander kant toe. Goed, die dikte is dan 3 mm dik, of 3, as ons nou mooi gaan kyk, eers na die
profiel, so jy sien daai is 55 en daai is 67. So ons moet hom bietjie dikker maak as daai ene. Nou daai ene werk uit op 3 mm en daai ene werk op 3.35. So ons gaan hom 3,5 maak en ons maak hom net 3 sodat ons net 'n duidelike dikte verskil tussen die twee het, né? Want dan moet mos 'n skouertjie wees. Ons gaan hom 3 maak aan hierdie kant. Ekskuus, laat ek net weer my oriëntasie reg kry. So ons gaan hom 3 maak aan die kant. Okay, en dan gaan ons daai halwe millimeter bysit aan die kant. En ons gaan ons blokkie inteken. So met ander woorde, ekskuus, ek jok nou en ons gaan kyk daarna daai stukkie, daai gapie wat daar inloop, is 45, so ons het hom as 2 mm. So ons gaan daai 2 mm gaan inmeet. Nou as dit bietjie klein raak vir passer, dan kan jy nou jou liniaal gebruik en hom 2 mm inmeet. Okay, en so met ander woorde, nou gaan ek, dit is bietjie fyn werk, maar dis hoekom ek vir jou ook gesê het dat jy behoort nie sommer nou meer in toetse en eksamens 'n vraag te kry wat 'n skaal 1 tot 50 is byvoorbeeld nie. Want dan moet jy nou vir jouself dink hoe klein raak dit nou as ons dit so gaan teken. Goed, okay, so dan het ek my deurkusyn wat ek nou net gou vinnig mooi donker gaan intrek hierso. Okay. En nou sê ek weer, onthou jy gaan dit baie liggies doen sodat jy nie nodig het om uit te vee nie. Einde nie. So as ek my deurkusyn ingeteken het soos daai, gaan ek en ek sê alright, nou gaan ek net en ek projekteer letterlik net die lyne af tot daar. Okay, nou net die laaste ding tot waarso, tot op my vlaklaag. Onthou, hy gaan nie nou onder my vlaklaag inloop nie, want die vlaklaag lê tot teenoor hom. So ek gaan hom nie net tot daarso. Bo op my vlaklaag gaan ek dit afprojekteer en as ek dan my prentjie as geheel probeer kry, dan gaan hy net so lyk. Die lyne wat afloop, ekskuus, hierdie gaan jy dalk nou de mekaar maak, dis my middellyn. Wat nie nou daar moet wees nie. Hy moet ons baie liggies wees. Okay, so met ander woorde, hy gaan dan so lyk as ek klaar is. Okay. Nou ons hierdie is, soos ek sê, is redelike fynwerk, maar as jy liggies werk, soos ek sê, ek sukkel gewoonlik om bietjie liggies te werk, dan het jy mos jou 3H potlood en jy werk baie mooi liggies en aan die einde gaan maak ons net donker, dit moet donker wees, dan lyk dit outomaties netjieser. Okay, en as ons na die boonste gedeelte kyk, gee hulle vir ons weer eens by die vraag, gee hulle vir ons die hoogte tot en met plafonhoogte. Nou, as ek dit gou vinnig weer vir jou daarso kan wys, dan sê jy sien, hulle sê vir jou daar ceiling height, nou onthou aan die regterkant of plafonhoogte is 2720. Okay, 2720. Nou as ons dit gaan uitwerk op ons sakrekenaar 2720 gedeel deur 20, gee dit vir my 136. Nou ek het klaar die hoogte daar gemeet, dit is tot daarso. 136 opgaan. Kyk, ons fokus net weer op bo. So dis die hoogte van die plafon, is tot daarso. Onthou hy loop tot in die halfte daar en dan het hy mos sy trappie wat dan nou 'n stukkie opgaan. Nou, hoe hoog moet ek daai trappie teken? In graad 11 hoef jy regtig nie bekommerd te wees oor presies hoe hoog nie. Jy vat hom maar net so sentimeter 10 mm op en ons teken vir ons 'n breeklyn in daarso. Net om te wys die ding gaan eintlik nog aan, né? Okay, want onthou nou, ons teken net tot en met plafonhoogte in graad 11. Goed, dan het ons mos ons muurplaat wat op daai trappie lê daarso en ons gaan daai ons gaan ons muurplaat gaan meet. Nou dit is weer eens 38 by 114. Nou hoe weet ek dit? As jy weer na jou vraag gaan kyk daarso, so jy sien 114 by 38 en ons gaan daai 38, as jy dit gedeel deur 20 sê, dan kry ons 1.9, so ons gaan hom 2 mm dik maak.
Okay, en ons gaan meet ons 2 mm op. En onthou, hy het 'n kruis wat deurloop. So. En daar. Goed, ouens, so dit was nou eintlik baie eenvoudig. Soos ek vir jou gesê, dit is eintlik bietjie makliker as wat 'n venster is. En ek gaan net vir die memorandum weer hierso opsit dat jy wat so bietjie netkieser is en donkerder is myne. So oukie, so met ander woorde, ek gaan vir jou al twee daarso opsit. So jy gaan vir die regterkant ook gaan voltooi. So ek het nou saam met jou die linkerkant gedoen. En jy het nou gesien dat dit baie eenvoudig en maklik is. En dan gaan jy nou net vir die regterkant ook voltooi. So net vinnig weer 'n paar goedjies wat jy moet vir my onthou is. Dit is die eerste ding. Gat, weet julle wat? Ons het vergeet van die latye, né? Okay, ons gaan dit nou insit. So met ander woorde, wat jy vir my gaan doen is, jy gaan vir my die linkerkant gaan teken en die regterkant. Albei se afmetings is presies dieselfde grootte. Die enigste ding wat verskil is daai gedeelte van die kusyn, né? Want hier is 'n staal kusyn. So dan projekteer ons die lyne so af. Hier is die memo, dis hoe hy lyk. So jy gaan maklik kan sien as jy klaar is of jy reg of verkeerd is. Volg daai afmetings. Onthou, ons mag 'n millimeter uitwees. So as ons afstandjie soos daai het wat 28 is, jy gaan werk hom uit en hy is 1.25, maak hom 1 mm en jy's nog heeltemal binne in jou spasie. Om daai trappie aan te dui, kan jy dit nog 'n millimeter maak. Al is dit nie eens 'n vol millimeter nie, maak dit weer 'n millimeter om seker te maak jy kan sien daar is 'n trappie daar, né? Of 'n half millimeter as jy 'n half millimeter kan maak. Okay, maar onthou ons mag meer as 'n millimeter fisies uitwees. So as daai nou bietjie uit is of daai se bietjie uit op die einde van die dag op daai klein tekeningkie daar, gaan dit nie die ergste van die wêreld wees nie. Okay, ons skiets. Laat ons gou vinnig daai twee latye inteken. Nou soos weer gaan kyk na ons vraaggedeelte, sal ons sien daarso dat hulle sê vir ons die laty is 85 hoog daarso. So kom ons teken gou vinnig die latye in. Nou as ek gaan meet op 85 en ons sê weer 85 gedeel deur 20 gee vir my 4.25. So ek gaan dit net 4 mm dik maak. Ek gaan nie daai 25 eers oor stres nie. So as ons dan gou vinnig daai latye gaan inteken hierbo. Ons die lig vang hom net so 'n bietjie sleg. Is bietjie beter. Goed, so as ons dan nou latye se hoogte ingemeet het of die dikte, dan gaan ons gaan en die helfte van hierdie muur gaan trek ons daai streepie daar. Net kyk of ek daai latye so 'n bietjie beter kry. Okay, en as ons dan die twee blokkies het, weerskante van mekaar, weer eens dis driehoekies met kolletjies tussenin en dan teken hom. Ekskuus, hy wys hom nou nie lekker met die lig nie, so ek gaan die donkerder een wat hulle geteken het met die rekenaar vir jou wys. So weer eens ouens, twee blokkies langs mekaar, driehoekies, kolletjies en hy's gearseer en jou latye is ingeteken. Okay, ons ek hoop jy kry hierdie reg. Dit is redelik eenvoudig en maklik en vinnig. So ons hoop hulle vra vir jou eerder 'n deur as 'n venster in eksamen. Ek gaan weer vir jou wys. Dis jou linkerkantstene en dan natuurlik jou regterkantstene wat so lyk. As jy gaan vir dan bladsy 50 links en regs klaarmaak en dan volgende keer dan sal ons een doen wat ons 'n binnemuur by doen. Okay, lekker dag en lekker werk.